Nooit ooit, vriend, hoef ek wurms te koop nie, earthworms te koop nie, terwyl ek my eie kan kook, kan kweek. Hier is 'n klompie earthworms en dit is die oorsaak van kitchen waste, skille, eierdoppe, droë blare, groen blare, 'n bietjie water, 'n bietjie takkies, droë takkies, afval van jou plante wat jy in 'n container gooi en dit 'n bietjie nat maak. Kyk daar. En toemaak. Hierdie wurmpies, hierdie kleine werkertjies, sal die werk vir jou doen onder die grond, terwyl jy bo die grond jou deel gedoen het. Ja nee, hulle voed die grond, hulle breek al hierdie materiaal, breek hulle op onder die grond. Dit is hulle werk wat hulle doen. En ons is so dankbaar vir dit. Maar ons moet dit nie, ons moet nie hierdie diertjies voor granted vat nie. Hulle het ook voeding en vochtigheid nodig om hulle lyfies koel te hou. Die vochtigheid is die water, 'n bietjie water wat ons ingooi. En die voeding is die kitchen scrap, die skille wat ons vir hulle voed om hulle aan die gang te hou sodat hulle hulle werk onder die grond kan doen, terwyl ons ons werk bokant die grond doen. Nee, dit is maar net wat ek wil wys, dat ek hoef nie, en ek weet baie tuiniers doen dit, hulle hoef nie te koop nie. Ek weet Robbie en Berry van Southern California, hulle maak ook van hierdie metode gebruik. Enige ding wat sy op haar werf kry, materiaal, droë takke, skille, blare, wat sy sommer van die plante ook afkry, gooi sy in 'n container en sy gooi dit 'n bietjie nat met water en sy maak dit toe. En elke keer, alom die ander dag kom sy en sy, of moontlik een keer 'n week of so, kom sy en sy maak die container nat om hom vochtig te hou en sy draai, sy roer die grond so 'n bietjie om. Ja, ek dink hierdie wurmpies het ook nodig om asem te haal. Hulle het hulle eie manier van lewe, maar ek dink as 'n mens die grond so 'n bietjie lig, so 'n bietjie lig, dan voel hulle ook mos gelukkig. Ja, ek gebruik die vurk, want hulle kan darm deur die vurk beweeg, maar met 'n grafie of so, die grafie is nie soos die vurk gemaak nie. Maar ek dink hierdie is 'n baie goeie voorwerp om in die grond in te beweeg. En as ons mooi kyk, dan beweeg hulle lekker deur die openinge na onder toe. Maar dit is die storie of die uitvinding van grondwurms, earthworms. Laat dit goed gaan, vriend. Ek is Maggie in Port Elizabeth, 'n winderige Port Elizabeth vandag. En vertel vir my waar jy vanaf kyk en wat jy doen in jou tuin. Tot ons weer gesels, tot 'n volgende keer. Totsiens.